Want ek weet, amen, dat wanneer jy die Gees van God het, amen, prys die Here, dan kan die duiwel net maak of probeer wat hy wil, amen, dan gaan hy jou nie, amen, hy gaan jou nie tot 'n val kan bring nie, amen. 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 So wanneer jy, amen, afvallig word, amen, dit is nie die duiwel se skuld nie, amen. Prys die Here, dit is jou eie skuld. Amen. Jakobus, amen, maak dit duidelik vir die kerk van die Here, wanneer jy afvallig of mismoedig word, amen, dan is dit deur jouself, amen. Want jy het 'n deur oopgelaat, amen, vir die duiwel om in te kom, amen. Kom ons gee die Here weer 'n prys. Halleluja. Solank die deure toe is vir Satan, amen, prys die naam van die Here, dan gaan hy nie kan inkom nie, amen. Al wat Satan probeer, amen, halleluja, is dat hy wag vir 'n deur om oop te gaan in jou lewe vir hom om in te kom, amen. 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 So dit is beter, dierbares, om die deure toe te hou vir Satan, amen. Halleluja, maar wanneer die deur oop is en hy kom in, amen, dan gaan hy nie speel nie, amen, want hy het geweet, dit was nie maklik gewees vir hom om in jou lewe in te kom nie, amen. Amen. Kom ons gee God weer so prys, amen. En weet dierbares, wat gee die toegang vir die duiwel in jou lewe, is dat wanneer jy begin 'n sonde doen, amen, so sonde, amen, halleluja, maak 'n deur oop, amen, vir Satan om in te kom, amen. Amen. Partykeer dan bid ons en ons bid vir die mense, maar dan is hulle hardkoppig, amen, dan gaan doen hulle weer die ding, maar het gesê, apostel, bid vir my vir hierdie ding, maar hulle probeer nie, amen, halleluja, om ontslae te raak nie, amen. Ek weet dit is moeilik, dierbares, prys die Here, halleluja, maar baie wil nie eens die kerk toe kom nie, diens toe kom om te kan ten minste te kom luister nie, amen, maar hier is mense wat vandag, wat elke Sondag in die kerk is, amen, prys die naam van die Here, daar is 'n rede hoekom hulle elke Sondag kom, amen, wat hulle het 'n begeerte, dat hulle wil nie meer aangaan met hierdie tipe lewe nie, amen. Amen. Is dit waar, dierbares? Amen. Kom ons gee weer die Here prys daarvoor, amen. Prys die naam van die Here Jesus. Kom ons probeer, ons wat sterk is, amen, om hard te bid vir die wat swak is, amen. En kom ons probeer, ons wat sterk is, amen, halleluja, dat ons, halleluja, alles in ons vermoë doen, amen, sodat al die deure vir die duiwel toe is in ons lewe, amen. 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 Onthou, ons kry te doen met mense, amen, in ons werksplekke is mense, amen, en jy hoor dinge wat jy nie wil hoor nie, amen. Jy sien dinge wat jy nie wil sien nie, amen. Prys die naam van die Here Jesus. Maar as jy die oggende opstaan en jy beweeg na jou werksplek toe, amen, dan moet jy al reeds die wapenrusting van God al reeds aantrek, amen. Prys die Here, want jy weet hier kom uitdagings in hierdie dag, amen. Elke dag het sy uitdagings, amen. En dan die duiwel is 24/7 besig, amen, prys die Here, om jou te beproef, amen, om jou te verlei, amen. Halleluja, hy doen alles in sy vermoë om verleiding en beproewing toe te pas in jou lewe. Amen. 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 Is dit waar, dierbares? Amen. Prys die naam van die Here Jesus Christus. Halleluja. Kom ons volhard, amen, tot die einde toe. Amen. Amen. Hy sê, roep my aan in die tyd van benoudheid, amen. En ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer, amen. So die Here wil geëer wees, amen. Halleluja. Die Here gaan jou nie uithelp as jy